Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, ook welkom aan al ons kykers wat vandag weer ingeskakel het hier op ons erediensttydsaal. Nou ons is besig om te praat oor gebed. Hoe kan ek en jy beter bid, meer effektief bid? Hoe kan ons resultate sien op ons gebede? Vandag gaan ons bietjie verder kyk na luister vir wat die Gees besig is om te bid in die hemel. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons het laasweek hierdie reeks begin oor hoe om beter te bid. Hoe bid ek vir my vrou, my man, my kinders, my land, omstandighede. En laasweek het ons begin en gesê, dis iets van, dis nie soseer alles wat jy sê vir die Here nie, dis meer, hoe luister jy vir die Heilige Gees? Ek het in my boek wat ek uitgebring het hierdie jaar, een hele hoofstuk gebring oor bid. En daar het ek baie geskryf oor net, uit te hardloop met al die emosies. Ons sien dit by David, nee? Hy skryf sy psalms, en die psalms is, Here, ek is moeg, en ek is moedeloos, en hy pak af. Hierdie gebed is bietjie anderster, waarvan ek praat. Hierdie is, wanneer jy nou klaar alles afgepak het in die lewe, en uitgepak het, en jy wil begin bid vir resultate. Jy wil begin intree vir verandering in jou huis, jou werk, jou finansies, jou siekte, jou wat ook al. Jy wil spesifiek begin bid. Hoe bid die mens dan? Laasweek het ons sien Romeine 8, 26 wat sê, ons het hierdie swakheid, ons weet nie hoe om te bid nie. Maar gelukkig bid die Heilige Gees dan namens ons, hy sug en hy kla, en hy bid ernstig vir ons in die hemel. En dis hierdie goeie nuus, nee, hierdie hele week het die Heilige Gees vir jou en my ingetree in die hemel. Hy het ons naam genoem, hy het ernstig vir ons gebid. Maar toe het ons gesê, goeie gebede, om regtig effektief te bid, is die vermoë om stil te word en te luister. Wat sê die Heilige Gees in die hemel? Hoe bid hy vir jou? Want die skrif het gesê, hy bid perfect die wil van die Vader. Nee? So as het sê, ek moet kan luister. Ek moet stil word en hoor, wat sê die Heilige Gees nou oor hierdie situasie in die hemel? Ons het ook gesien, nummer 6. Die Heilige Gees gaan ons voorstel aan God. En ons gaan vandag bietjie verder van die Heilige Gees wat ons gaan voorstel aan die dieptes van God en die dieptes van myself. Maar kom ons gaan lees vandag se skrif. 1 Korintiërs 2 vanaf vers 10 af. Hy sê, ons weet nie hierdie dinge sommer vanself nie. God het dit vir ons met behulp van sy Gees kom verduidelik.
Die Heilige Gees weet alles, tot alles wat in God se diepste gedagtes aangaan. Dit is net soos met 'n mens. Niemand weet wat binne in jou omgaan behalwe jou gees nie. Net so weet niemand wat binne in God omgaan behalwe God se gees nie. Juis hierdie gees het God vir ons gegee. Hy het nie sommer 'n gewone gees vir ons gegee wat niks van hom af weet nie. Kom ons begin met daai gedeelte. Hy sê niemand weet wat gaan in die dieptes van God aan nie. Net die gees van God. Nou, dan sê hy ook, niemand weet wat gaan in die dieptes van jou aan nie, behalwe jou gees. En hierdie is die woorde, gees connect met gees. Deep cries out to deep, een van die liedjies wat ons sing. Dis die diepte van jou gees, wat connect met die dieptes van God se gees. Nou, kom ons praat net gou oor. Wat is in die dieptes van God se gees? Dis waaroor ons laas week gepraat het, né? God wat homself wil voorstel aan Israel. Hy wil homself openbaar. Hy wil sy dieptes wys aan jou. As jy hom vandag sal vra, wat is in die diepte van God? Dit sal iets wees van Jesus. Hy sê, ek wil Jesus aan jou wys. Jesus wat vir jou gesterf het. Jesus wat vir jou liefde wys. Jesus wat loop op aarde en hy vermeerder die brood. Jesus wat loop op aarde en hy maak siekes gesond. Dis in die dieptes van God. Hoor gou mooi mense, in die dieptes van God is genesing vir jou. In die dieptes van God is voorsiening vir jou. In die dieptes van God is wonderwerke. Dis wat in die dieptes is. Hy sê, maar die gees ken die dieptes. En dan sê hy, hy het hierdie gees aan jou en my gegee. Ek en jy het die Heilige Gees. En is ook hierdie gees wat die dieptes van my ondersoek. So, die volgende gedagte is, wat is jou behoefte? Nou sê vir my Andries, dis om gesond te wees, of 'n nuwe werk te kry, of my huwelik. Nou, hoor gou mooi, ek vat nie daai behoeftes van jou oppervlakkig nie, en God ook nie. Maar dis jou boonste vlak van behoeftes. Nee, dis die outomatiese behoeftes. Dis soos, wie cashflow problems? Almal steek hulle hand op. Nee, dis, ons almal is in daai kategorie. Die gees kom en sê, maar wat is jou dieper behoefte? Jou behoefte is nie regtig na cashflow problems, jou behoefte is na sekuriteit. Jy wil weet, jy kan aan die einde van die maand vir jou kinders betaal. Jy wil weet, jy kan al die rekeninge optel. Dis nog dieper as dit. Jy wil weet, jy gaan oor 'n jaar of 2 of 10 jaar, gaan jy nog okay wees. Jy sien, ons het vlakke van behoeftes. Die slim ouens sê dit, né? Ons het dieptes van behoeftes. Nou die gees ken jou diepste behoefte. Weet jy wat jou diepste behoefte? Jou identiteit. Jou sekuriteit in wie is jy? Jou diepste behoefte is om te weet, ek is 'n kind van God en ek gaan vir ewig in die hemel wees en hy is lief vir my en hy sorg vir my en my Vader ken my. Dis jou diepste behoefte in jou innerlike mens. Jy wil connect met die ewigheid. Jy wil connect met spirituality. Jy wil connect met die Godheid. Die Gees ken dit. Dis wat hierdie skrif sê. Die Gees ken God se diepste en hy ken jou diepste. En hy werk in daai areas. Kom ons lees verder. Hy sê, omdat ons God se gees in ons het, kan ons presies begryp wat God so onverdiend vir ons gegee het. Die gees vertel ons immers daarvan. Ons vertel julle, dis nie allerhande slimmigheid wat ons by ander mense gehoor het of in boeke gelees het nie. Wat ons julle vertel, het ons by die gees self geleer. Dit is God se geestelike boodskap wat hy vir ons gee. So hier is die woorde mense. Dis die Heilige Gees wat die diepste behoeftes van jou raak sien en die diepste karaktereienskap van God raak sien en dan sê hy, hier's vir jou die antwoord. God wil vir jou onverdiend jou diepste behoeftes bevredig. Nou, ek dink baie min van ons het al so daaraan gedink. Hier's die woord onverdiend. Jy sien, baie van ons leef in verdienste. Met ander woorde, ek bid en sê, Here, ek werk hard, ek verdien 'n nuwe werk. Of Here, dis onregverdig wat in hierdie land aangaan, ek verdien 'n beter situasie. Of ons bid en sê, Here, ek is lief vir my vrou en ek maak vaak koffie elke oggend en ek verdien 'n beter huwelik. Hoor gou die woorde. God se beloftes is onverdiend. Dit beteken, jy hoef nie te vas en te bid vir 6 jaar om iets reg te kry nie. Beteken jy hoef nie super Christen te wees van die week en die maand om te belofte te kry. Beteken nie jy hoef volmaak en perfek te wees voordat God jou kan genees nie. Hy gee vir jou onverdiende geskenke en beloftes. En hy sê, die gees
wat hy diep binne in jou werk, weet wat het jy nodig, en dan kom wys hy vir jou, hy laat jou begryp, God wil vir jou beloftes gee, wat onverdiend is. Ja, die woorde is, it's too good to be true. Dis precies wat het beteken. Jy sien, ek verdien nie, dat my kinders altyd na my luister en soet is, en mooi uitdraai in die lewe. Nee, ek verdien nie, ek is maar net 'n pa soos jy. Ek word kwaad, ek verloor my humeur, ek skree wanneer ek nie moet skree, ek slaan wanneer ek nie moet slaan nie, ek gee liefde wanneer ek moet slaan. Ek maak foute, maar hier is die beloftes. Hy gaan vir my onverdiend in my kinders se lewens ook werk. Hy gaan onverdiend in my huwelik werk. Ek is nie altyd die beste man vir my vrou nie. Ek maak droog, ek is selfsugtig partykeer, ek is lui partykeer, ek doen nie my deel in die huis nie, of wat ook al. Weet jy, ek hoef het nie te verdien nie. Die beloftes van God is onverdiend. Onverdiende beloftes, onverdiende liefde. En hy sê, die Gees kom, en die Gees sien jou diepste behoefte raak, en hy connect met die diepste karaktereienskap van God, en die karaktereienskap van God is, ek gaan genadig wees. Ek gaan vir jou onverdiend voorsien. Ek gaan jou onverdiend genees. Ek gaan vir jou onverdiend wonderwerke doen. En hy sê, dis juist hierdie Gees, wat God vir ons gegee het. En hy sê, ons het dit nie in boeke gelees nie, ons het dit nie by mense gehoor nie, God se Gees self sê vir my, sê vir jou, wanneer jy stil word en luister na die Gees, dan sê hy vir jou, God is lief vir jou, en hy gaan vir jou onverdiend beloftes gee, hy gaan vir jou onverdiend genesing gee, hy gaan vir jou onverdiend 'n nuwe werk gee, hy gaan vir jou sorg, want hy is liefde. God is liefde. En dis wat die Gees vir jou en my sê. En dan sê hy, hierdie is God se geestelike boodskap. Nou die term geestelike boodskap beteken iets van, my verstand sukkel om het te verstaan. Kom ons gaan lees daaroor. Wat beteken dit, my verstand verstaan? Hy sê, iemand wat net op 'n menslike vlak bly dink, en net glo wat mense kan verklaar, sal nie 'n woord van God se geestelike boodskap wil aanvaar nie. Dit sal nie vir hom sin maak nie, en hy sal nie kan verstaan hoe op aarde dit moontlik kan wees nie. Die fout lê by hom, en nie by die dinge wat hy nie kan verstaan nie. Hy is die een wie se oë heeltemal toe is vir geestelike dinge. Wat sê die Bybel hier? Die Bybel sê, jou verstand sê, dis onmoontlik. Ek verdien nie 'n nuwe huwelik nie. Ek verdien nie geluk nie. Ek verdien nie die hemel nie. Jou verstand sê, ek verdien nie 'n tweede kans nie. Jou verstand sê, ek verdien nie 'n beter werk nie. Hy sê, dis jou fisiese boodskap. Jou verstand sê, in hierdie land weet ek nie hoe gaan ons survive nie. In hierdie land weet ek nie wat ons toekoms is. Dis wat jou verstand sê. Maar wat sê die Gees? Die Gees sê, jy het 'n Vader in die hemel, wat vir jou onverdiend geskenke gaan gee. Ja, wat jy nie verdien nie. Hoekom? Omdat hy vir jou lief is, omdat Jesus vir jou gesterf het, omdat hy jou sonde gekanselleer het op die kruis, kry jy onverdiende geskenke. En weer, die ou van die verstand sê, ach, kom aan Andries, rarig, ek het ook al gebid en gevra, niks het gebeur nie. Het jy stil geword, en in lyn met die Gees gebid, het jy die beloftes gekry wat die Heilige Gees vir jou gegee het, of het jy sommer net jou eie beloftes uitgemaak? Jy sien, daar is, kom terug na die eerste preek. Ek en jy kan 'n shopping list hê, en die shopping list gaan nooit waar word nie. Of ek en jy kan hoor wat die Gees sê. Wat is die beloftes wat God deur die Gees vir ons gee? En ek kan die beloftes begin neerskryf, en die Gees sê, dit gaan onverdiend waar word. Sien mense, hierdie is 'n geestelike boodskap. Jy moet 'n verhouding met God hê. Jy moet in Jesus leef. Jy moet stil word en luister na die stem van die Heilige Gees. Kom ons maak klaar. Hy sê, net die Heilige Gees kan hierdie dinge vir 'n mens duidelik maak. Iemand wat die Heilige Gees in sy lewe het, sal weet wat om van al hierdie dinge te maak. Hy sal geestelik sensitief wees, al sal die ongelowige mense hom nie verstaan nie. Net 'n vraag. Hoe geestelik sensitief is jy? Hoe stil word jy dat die Gees jou lei? Wag jy op die Heilige Gees, oefen jy jou geestelike sensitiewe spiere deur stilte te beoefen in jou lewe, deur, soos die Bybel sê, jou deur toe te maak en jou binnekamer te sit en op die Here te wag, en hy wat sien daar in die geheim sal jou in die openbaar beloon.
het jy 'n binnekamer lewe wat jou sensitief maak vir die Heilige Gees. Laaste woord, hy sê die skrif sê mos, wie weet wat binne in die Here omgaan, sodat hy vir hom kan sê wat hy moet doen. Ons wat sy gees het, ken Jesus deur en deur. Hierdie woorde is vir my naai, hy sê, wie kan vir God sê wat hy moet doen? Wat is gebed? Gebed is, ons wil vir die Here sê wat hy moet doen. Here genees, Here voorsien, Here doen dit, Here doen dat. Hy sê, wie kan vir die Here sê wat hy moet doen? En die normale mens kan nie. Niemand sê vir God waar hy moet spring en klim en dan nie. Maar wie kan vir hom sê? Wie kan vir hom vra? Hy wat luister na die Gees en in lyn met sy wil bid. Ek wil afsluit net met hierdie gedagte vir jou vinnig. Ek het agtergekom, as ek hierdie gebede bid en ek word stil en ek luister na die Gees, die Gees het altyd 'n tweesnydende swaard antwoord vir my. Kom, ek verduidelik vir jou. Dit beteken, ek bid vir, kom ons sê, 'n nuwe werk. En my baas moet verander en hy moet 'n beter houding hê teenoor my. En my baas is die ou wat my grind of wat ook al en ek hou nie van hom nie. En die Here moet help. Daar is altyd 'n tweesnydende swaard as dit kom by die Here. Weet jy wat sê hy vir my terug? Ok, ek sal aan die baas werk, maar kom ons werk ook aan jou. Dalk is dit jou houding. Dalk is dit jou arrogantie. So, daar's twee snykante. Hoor die skrif, Hebreërs 4 vers 12 sê, die woord van God is vol lewenskrag en energie. Dit is skerper as 'n swaard wat twee skerp kante het. Dit sny diep tot binne in ons innerlikste wese, tot in ons gewrigte en murg. Dit vlek ons diepste motiewe en oorwegings oop. Hy sê die woord sny diep in, hierdie kant toe en daai kant toe. Hy sê, is 'n tweesnydende swaard, né? Nou, kom ek verduidelik vir jou. Ek bid vir my vrou, en ek bid vir 'n nuwe huwelik. Dis 'n tweesnydende swaard. Dis nie net my vrou wat moet verander nie, die gebed verander my ook. Ek voel ook, jy weet, ek moet ook maar aan 'n paar goed werk. Dis nie net sy wat moet werk. Ek het soveel gesprekke met mense, wat eenrigting taal praat. En dan kom ek verduidelik, eenrigting taal is, die land moet verander. En die werk moet verander, en my kinders moet verander, en daai baas moet verander, en alles is daai. Hulle is skuldig, hulle het dit gedoen, hulle moet dat doen. Hoor mooi, ware gebed, as jy stil word by God, is dit 'n tweesnydende swaard. Ja, die Here sal aan die land werk, maar hy moet ook aan die burgers werk. Ja, die Here sal aan die baas werk, maar hy gaan ook aan die werknemer werk. Die Here gaan aan my man werk, maar hy gaan ook aan die vrou werk. Die Here gaan aan die kinders werk, maar hy gaan ook aan die ma en die pa werk. Altyd. Jou lewe is altyd 'n tweesnydende swaard. So, as jy hier sit en jy sê vir my Andries, ek het kinderprobleme. My kinders wil nie met my praat nie. Hulle houding staan my nie aan nie. En hulle het nie respek vir my nie. Dis 'n tweesnydende swaard. Hoekom het hulle nie respek vir jou? Wat het jy gedoen? Waar het jy op hom geskree? Waar het jy 'n swak voorbeeld? Waar het jy gevloek en skel? Waar het jy dronk by die huis aangekom? Waar? Hey, is 'n tweesnydende swaard. En dis wat die gebed wil doen. Hy sê die Heilige Gees gaan na die dieptes van die mens toe. Die woord van God sny tot in die dieptes van die mens. God wil bietjie dieper in jou werk. En die dieper werk is, moenie net altyd ander die skuld gee en bid dat ander verander nie. Bid ook dat jy verander. Ek lag altyd al oor, ek sal vir my vrou sê, ja, die Bybel sê, jy moet aan my onderdanig wees. Dan sê sy vir my, lees verder. Dis al wat sy sê. Want sy weet, net daarna staan daar, mans, ons moet wedersyds onderdanig wees. Met ander woorde, ek en my vrou is 'n team. Ons is gelyk onderdanig aan mekaar. Ja, maar ons kan so maklik ons Bybel stop en sê, baase, jylle moet dit doen, land, jy moet dit doen, kinders, jylle moet gehoorsaam wees aan jylle ouers. As ook die versie wat sê, ouers, moet nie jylle kinders vertoorhoud nie. So, dis altyd 'n tweesnydende swaard. So, volgende keer as jy bid, wat van jy vra, Heilige Gees, kom connect met my dieptes, en die dieptes van God, en wys my die beloftes wat ek onverdien kry, en sny in my die verandering wat jy wil hê. Laat u my verander na die mens wat u wil hê ek moet wees. So kom ons gaan luister na die volgende lied en dan gaan ons saam bid dat die Here regtig in ons lewens sal werk. Heilige Gees sal u my wys, u wat my diepste wese ken. Kom en lei my na die Vader hart.
ek het ware hoop. Ek kan eerlik kom bid hieruit my hart. En ek kan praat met U. Ek kan kom huil by U. Ek kan my hart kom uitstort en naby aan U kom, want in U oor is daar iets wat my vrees laat bedaar. U is die krag wat my laat aangaan, want ek praat met U. Ek kan praat met U. Ek kan kom huil by U. Ek kan my hart kom uitstort en naby aan U kom, want in U oor is daar iets wat my vrees laat bedaar. U is die krag wat my laat aangaan, want ek praat met U. U is die krag wat my laat aangaan, want ek praat met U. Ek wil saam met mense bid wat sê, Here, sien die dieptes van my raak en kom werk diep in my. En kom verander my diep en daai beloftes, daai diepe behoeftes van my, kom doen 'n wonderwerk in my lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die Heilige Gees, wat U dieptes ken en ons dieptes ken. En net ons voorstel aan hierdie liefdevolle God, wat genadig onverdiend beloftes vir ons wil gee. Here, ons het soveel werk aan ons en daarom is het altyd 'n tweesnydende swaard. Ons bid vir ons land, ons bid vir huwelik, ons bid vir wonderwerke, maar ons bid ook dat U binne in ons sal werk. Dankie daarvoor, Here. Vernuwe ons, verander ons, laat U wil geskied in ons lewe. In Jesus naam. Amen.